Hulle weste wag. Waar's die boerbas cowboy? Cowboy, wys jou slag. Skelms lê die rieme neer, pas op, daar's Lucky Luke. Dit skeel hom nie 'n snars, ek kan skiet dat dit bars en hy wag om elke hoek. Bom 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 bom. Wie draai die broek? Lucky Luke. Op soek soek, Lucky Luke. Op lig loop, boerbas Luke. Elke hond is sy kop. Wie draai die broek? Lucky Luke. Soek soek, Lucky Luke. Hy's 'n man wat kan, die enigste man wat die Daltons kan verban. Bom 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 bom. Bom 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 bom. Lig loop, Lucky Luke, elke boer is in die kop. Wie draai die broek? Lucky Luke. Soek soek, Lucky Luke. Hy's 'n man wat kan, die enigste man wat die Daltons kan verban. Hy's 'n man wat kan, hy's die enigste man en sy naam is Lucky Luke. Bom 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 bom. Skelms lê die rieme neer, pas op, daar's Lucky Luke. Dit skeel hom nie 'n snars, hy kan skiet dat dit bars en hy wag om elke hoek. Bom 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 bom. Wie draai die broek? Lucky Luke. Soek soek, Lucky Luke. Lig loop vir Lucky Luke. Elke koel is in die kop. Wie draai die broek? Lucky Luke. Soek soek, Lucky Luke. Hy's 'n man wat kan, hy's die enigste man wat die Daltons kan verban. Hy's 'n man wat kan, hy's die enigste man en sy naam is Lucky Luke. Ek dink dit gaan wonderlik wees. Geluk met jou verjaardag, meneer. Veel geluk met jou verjaardag. Mag daar baie wees. Veel geluk. Dat was nie nodig nie, kerels. Julle is so gaaf. Joehoe! Drie hoera's vir die Hoopse Pier. Geluk met jou verjaardag. Sal jy nou stil bly, Avril? En vir wat nogal? Hè? Is 'n partytjie en ek is gek oor partytjies. Ja, maar ons is nie genooi nie. En as ons nie goed genoeg is om daarin genooi te word nie, is ons nie goed genoeg om in sy tronk te bly. Oh, 'n slot met my voorletters daarop en 'n soliede goue sleutel om dit mee oop te sluit. So ek voel gevlei. Ons is uit. Ons is uit. Ons is uit. Terwyl die hoofsappier se partytjie hom groot plesier verskaf het, het ek en Jolly die vreedsame en ongerepte skoonheid van die Amerikaanse Weste geniet. Waar kom hy aan die ongerepte skoonheid? Dis net die windstof en die bloedige son en dan om alles te kroon, bly daai onnosele brak bushwhack die hele tyd kort op my stert. Kort op my stert, sê ek. Telegram, telegram, telegram vir Lucky Luke. Is jy meneer Lucky Luke, hè? Jep, O, oh, dankie meneer, dankie meneer. Slegte nuus, Jolly. Die Dalton broers het uit die tronk ontsnap. Toe kom, ons moet daai glibberige gevaarder sommer dadelik gaan keer. Giddy up. Wat? Bushwhack? Hey, wat soek jy hier, jong? Maak dat jy by die huis kom. O, is dit nie wonderlik nie? Hy het my uiteindelik raak gesien en hy wil nogal hê ek moet saamkom ook. Aangesien die hond nie wil skoot nie, het ek besluit om te kyk of hy nie dalk die Daltons se spoor kan vat nie. Ek weet nie wat die naam van hierdie speletjie is nie, maar ek sou dit meer geniet het as my neus nie so vol stand was nie. Huh? Huh? Tjoe. Ek kan nie glo daai aap is so gelukkig nie. Daai vervlakste hond bring hom reguit na ons toe. Kom ons maak spore. Nee. Nie daai kant toe nie, jou idioot. Ons moet noord gaan na Kanada toe. Ja. Maar hoekom Kanada, Joe? Want Lucky Luke kan ons nie daar in hegtenis neem nie. Kyk, ons het nog niks verkeerd gedoen in Kanada nie. Wel, dis omdat ons nog nooit in Kanada was nie. Ek ook nie. Ek is beïndruk, Bushwhack. Jy het sowaar die spoor gekry. Soos dit vir my lyk, is die Daltons op pad Kanada toe. En daar's ons ook, Jolly. Kanada. Maar het die vent enige idee hoe ver Kanada is? Ek is mos geen eysterperd nie. Vir wat kan hy nie met die trein ry nie? Yeeha! Oh, lekker. En hoe ver is dit nog Kanada toe, Joe? Ja, my voete is gedaan, man. Wanneer gaan ons Daltons enig ophou hardloop? Sodra ons oor die grens is, boeties. En hou op om ons die Daltons te noem, want van nou af is ons incognito. Goed, Joe, ek dog ons gaan van nou af in Kanada wees. Dis reg, ons gaan jou idioot, maar van nou af is ons die Jones broers en ek is Frank Jones. Alright, en ek is Louis Jones. En noem my Robert Jones. Maar Joe, ons is die Daltons. Ja, die Daltons. Dankie, mens, kom ons sê dit was op die punt van my tong. Nie die Daltons nie, ons is die Jones broers. Ek is Frank Jones, jou kaktusbrein. Ja, nou sien ek my naam is Cactusbrein Jones. Nee. O oh ja, Jolly, dit lyk vir my die Daltons se spore is teen hierdie tyd al koud. Die spoor sê hy, hoe dink hy voel ek? Ek is stokstyf van die koue. Ah, dis Arno en Becko. Jolly, jy ken mos die wet van die Weste. Mik vir die beste, al gaan dit op die slegste. Weg is ons. Die gats, Joe, dis darem beter as om te loop, hoor. Ek is nogal bly die koetsier en sy passasiers was so bang vir die Daltons. Ons is die Jones broers. Ek is Frank Jones. Ek is Louis. Ek is Robert. O ja, ek het vergeet. My naam is mos Cactusbrein, maar wat my naam ook al mag wees, ek is vrek honger. Wel, dit lyk vir my na 'n goeie plek om ietsie te eet, kies. Oh! Wonder, wat is op die spyskaart? Ek het al van groen vingers gehoor, maar groen lippe is te erg jeug. Moenie so met 'n vol mond kos praat nie. Ai, ek kan nie gras eet nie, man. As jy dit dan nie wil hê nie, kan ek jou nou kry. Ek gaan so lank rivier toe om hierdie gemors af te sluk. Oh, daar's 'n vriendelike gesig. Ek dink ek sal in sy arms gaan spring. Gelukkig weet ons honde instinktief hoe om te swem. Kan jy dit nou glo? Dis weer daai verbrande hond. Dan moet Lucky Loogie naby wees. So ja, nou begin ek regkom. Dis nou ons kans om daai Lucky Luke vent vas te trek en vir ewig met hom klaar te speel. Weg is ons. Lucky Luke kan maar rustig slaap solank as ek vir hom wag staan. Ek bedoel, daar's daarom heelwat goeie waghonde in my familie. Niemand verroer 'n vinger totdat ek so sê nie. Weg, Frank. Weg, Frank. Reg, Joe. My naam is Frank, jou klipkop. En ek het mos gesê jy moenie roer nie. Maar ek het nie geroer nie, Joe. Ek bedoel Frank. Ag, dis seker nie te sleg om 'n waghond te wees nie, maar dit raak nogal eentonig. O, eentonig, nee, ek sal dit eerder onnosel noem. Nou, wanneer gaan ons nou by die Kanadese grens kom, Joe? Frank. Luister hier, ek sal jou sê as ons daar is, sit my nou neer, klipkop. Ons is hier, Kanada! Ja, nee. Hier kom iemand. Ja, dis seker daai Lucky Luke. Ons moet maar laag hou. Nee, ons gaan hoog hou. Kyk daar, Lucky Luke dra 'n nuwe rooi baadjie, julle. Dis nie Lucky Luke nie, dis souware polisieruiter, 'n lid van die Kanadese bereerde polisie. En dit beteken ons is heeltemal veilig, klipkop. Nader ek en Jolly aan Kanada gekom het, hoe makliker was dit om die Daltons se spore in die sneeu te volg. Ten minste vir sommige van ons. O, daai onnoosele spul Daltons, hoekom kon hulle nie liewer Florida toe gevlug het nie? Ons onthou van die verandering in klimaat wat die nuwe seisoen bring. Ek is gek oor wind, die sneeu, die haal en ys. Ah! Ons toe, Jolly. Ons sal Bushwhack gou onder dak moet bring. Asof dit nie koud genoeg is nie. Nou moet ek 'n ysblok met 'n ellendige hond daarin op my rug ronddra. Ek wil nie my vriende op hol jag nie, maar ek is bevrees dat ons nêrens 'n hut in daai wildernis sou teekom nie. Kan jy dit nou glo? 'n Hut in die wildernis. Dis jou gelukkige dag, Bushwhack. Bushwhack se gelukkige dag. Ek sê nou nie jy sê Luke is 'n ongeluksvoël nie. Kolonel Winston Pinkerton van die Koninklike Kanadese Beroerde Mag tot u diens, meneer. Lucky Luke, arme eensame cowboy ver weg van sy huis tot u diens. Hy is net betyds vir 'n heerlike koppie tee. Sy bedoel seker ystee. 'n Hond, sê u, lyk vir my na 'n snaakse ras. Miskien sal hy daarvan hou om 'n bietjie voor die vuur te lê. Wat 'n vriendelike man. Ons honde hou daarvan om lekker snoesig voor die kaggelvuur te lê. Baie beter ja, maar ek wonder wat het hy bedoel toe hy van 'n snaakse ras gepraat het. Wat bring u na my deel van die wêreld, meneer Luke? Die besonder bloeddorstige en koelbloedige boewe wat uit die tronk ontsnap het, die Dalton-bende. Wel, ek is bevrees u het verniet moeite gedoen om hierheen te kom. Niemand, nie eers die Daltons nie, sal dit waag om 'n misdaad in my omgewing te pleeg nie. Hey, laat ons sien hoeveel het ons hierdie keer gekry. Ek sal die telwerk doen. Dankie. Toe, gee dit hier. Jy ken nie daardie Dalton-bende soos ek hulle ken nie, kolonel Pinkerton. Ek moes iewers iets weggedoen het. Lucky Luke is besig om my te streel. Jammer, meneer Luke, maar ek is magteloos om teen hulle op te tree as hulle nie 'n misdaad in Kanada gepleeg het nie. Hoor jy nou wat ek vir jou sê? Hulle sal nog. Ah, ek is besteel, help! Nou dat die ys eers gebreek was, was die Kanadese meer as gretig om my by te staan in my soektog na die Daltons. Maar al was dit maklik om hulle spoor te volg, was daar 'n ander storie om hulle vas te bring. Oh, wel, ek is bly hy dink daar's iets wat maklik is. Ten spyte van die feit dat ons doodmoeg was, het ek en kolonel Pinkerton deurgedruk. Sal ons nie 'n slag stilhou nie, dit is teetyd. Kan jy dit nou so waar glo? Dis daai dekselse Lucky Luke. Ag nee, hulle is op pad na die kafee toe. Wag net tot jou terugkom en sien hoe goed ons die keer gevaar het. Ja, ons het die kafee alleen beroof. Nie sleg nie, of wat sê ek? Nee, ja, Joe sal baie, ek bedoel, Frank sal baie trots wees op ons. Lucky Luke. Die keer maak ons klein geld van jou. Het u toestemming, kolonel? Maar natuurlik, gaan gerus voort, meneer Luke. Ja! Mapsticks uitstekend, meneer Luke. Is eintlik niks nie. Ek veronderstel Joe gaan nou nie meer trots wees op ons nie. Sulke idiote. Laat hulle net 5 minute alleen en hulle laat hulle vang. Die stommerikke. Sorg dat jy hier bly en 'n oogie oor die Daltons hou terwyl ek Joe gaan inkeer, kolonel, as jy nie omgee. Oh, ag nee, natuurlik nie, meneer Luke. Nee, Bushwhack, jy bly hier en kyk of jy die kolonel kan assisteer. So waar, ek kan assisteer, wat dit ook al mag beteken. En as jy my vra, sal hy nooit uitvind nie. Ag, nou ja, toe nou. Sorg nou net dat jy hier bly, my honde. O, ek weet julle, hy wil nou ek moet hom volg. Ja, o. Oh, So dit is wat assisteer beteken. Ag nee, kom nou, my honde. Jy bly hier agter en ek sal voorstelling inneem, hè? Ek dink hy wil nou seker hê ek moet 'n bietjie rus. Ek gaan nie 'n toon verhoor nie. Ek dink dit behoort die gawe man tevrede te stel. Enigiets uitgerig, meneer Luke? Ja, ek het Joe Dalton se spoor gekry. Dit lei reguit hierheen. Hoe gaan dit met die gevangenes? Skoonveld. Uitstekende idee om agteruit te loop, Joe. Ja, Lucky Luke sal dink ons het ander kant toe geloop. Nee, jy's daar maar slim, Joe. Natuurlik. Dis hoekom ek die brein agter hierdie bende is. Die ding is, ek gebruik my. Ja, ai, wat is hulle nou? Hulle het koers gekies en hulle baba boetie in die wildernis gelos. Wag net dat ek my ma hiervan vertel. Hou op, kerm, jou stommerik. Hoe? Maar gaan ons nie nou meer agteruit loop nie, Joe? Nee, idioot. Maar hoekom dan nie, Joe? Want hierdie manier is veiliger. Ah, meneer, hè? Pas op voor! Dankie. Dankie vir die waarskuwing. Ja. Ah, so. Julle sê julle wil al vier houtkappers word, né? Dat lyk nie vir my of julle houtkappers kan wees, né? Stadig, stadig, ou bosreus. Miskien moet ek julle in diens neem om die onkruid rondom die bome af te kap, hè? Hey, dit is 'n belediging. En buitendien het ek al die houtkappers wat ek nodig het. Hier is oor genoeg. O ja, ek is nou weer terug. Verskoon my 'n oomblik, groot seun. En toe, laat ons hoor. Jy is nou vier houtkappers kort, bosreus. En jy is ook kort. Maar ek sal julle in diens neem. Ek het 'n vermoede gehad dat as die Daltons na die dennewoude op pad was, dit regtig moeilik sou wees om hulle op te spoor. Jy weet as die Daltons na die dennewoude op pad is, sal dit baie moeilik wees om hulle op te spoor, né? Jep, jy het die woorde so uit my mond geneem, kolonel. Nou goed, kom ons kyk hoe gou julle hierdie boom kan afsaag, kerels. Is jy reg, domkop? Ja, ek is reg, Frank. Sien jy, ek het selfs jou naam reg. Ja, nee, ek sien jy is die enigste ding wat jy reg het. Ah, klein mannetjie, ek kan nie help om vir jou te lag nie. Jy's regtig snaaks. Nou ja, sê my, wat moet ek nou doen? Saag nou die boonste helfte van die boom af, jou idioot. Nee, nou weet ek presies wat ek doen. Ja! Kom maar ruk! Ah, ek kan sien die vier van julle is nie daarvoor in die wieg gelê om houtkappers te wees nie, ouens. Nou sal ons sien hoe julle in die kombuis vaar. Die kant toe. Kry solank die kombuis gereed. Ek gaan net gou eers dorp toe om die maand se voorrade te gaan kry. Ons het al by 'n dosyn dorpies na die Daltons gaan soek, meneer Luke. Dalk is ons meer gelukkig op die volgende dorp. Ek maak nooit juis veel op geluk staat nie. Wel, is hoog tyd dat ons uitspan. Ek vries van die koue. Oeh, oer, oer, oer. Dis al vruggies weer teetyd. En kan jy dit glo, my suiker het opgeraak. Laat ek sien, hier is 100 kg ertjies, 125 liter goue stroop. Ja, dis reg en dan is hier 8 sakke meel. Een blokkie suiker asseblief. Aha, die polisieruiter, ek het jou lanklaas gesien. Dit is my plesier. Laat ek u voorstel aan my metgesel meneer Luke. Dag sê. Nou bly te ken. Dit is wat 'n mens bladskit noem. Ons honde weet ook hoe om blad te skit. Kolonel, jy en jou vriende moet gerus daar by my kamp kom eet. Ek nooi julle amptelik uit. O, julle is die heel eerste mense wat die geleentheid het om die kos van my 4 nuwe kokke te geniet. O, oh, ek sal die Daltons beter agterna gesit na 'n stewige bord kos. Nou ja, nou waarvoor wag ons nog? Ja, dis omtrent tyd. Ek is al flou vir die honger, kerels. Soos dit 'n goeie hond betaam, sal ek net hier lê. Miskien kry ek 'n been. Sê? Toe ek hier kom aansit het vir 'n regte houtkappersete, het ek nooit kon dink die hoofmaal is Joe Dalton nie. Ja, ek moes my goed gedra het. Ek het veel meer as net 'n been gekry. Kom aan, Bushwack. Die Daltons is besig om weg te kom. Ek is ook maar bly die nuwe kokke het self geskoot. Die lieflike stuk vleis is nou oorgeaf. Gits, lyk my ons speel volg die leier. Ons honde is goed daarmee. Dit is jou heeltemal vir ons uitgekom. Jy het sy lewe gered, kolonel. Ek is seker hy is jou vir ewig dankbaar. Dis beter as loop of wat sê ek. Nou kan niemand ons meer vang nie. Dis die beste manier wat ons nog ooit ontsnap het. Wat? Jy sal moet harder praat, jou. Die geraas van die waterval laat jou stem skoon wegraak. Waterval. Waterval. Dit lyk asof die sending nou voltooi is, meneer Luke. Niemand kon nog die Bear Trap waterval oorleef nie. Dit is moeilik om te glo die Daltons het uiteindelik hulle verdiende loon gekry. Nou ja, ek bied aan om u sover as die grens te vergesel, maar eers... O oh ja, natuurlik, ek weet, dis teetyd. Wat kan ek vir u kry, meneere? Tea for two. Jammer, daar is nie meer 'n druppel warm tee oor nie. Wat? Die ouens daar in die hoek het al die tee bestel wat ons gehad het. Die Daltons! Lucky Luke. Hulle vlug na waar die sneeu dieper is, meneer Luke. Hier is 'n slee, maar ongelukkig het ons nie 'n enkele hond nie. O, dis snaaks. Ek dog dan ek is 'n hond. Elke hond kry sy dag. Ek stel voor ons gee Bushwhack 'n kans. Ga van die vlooi gedrog om sy dienste vrywillig aan te bied. Nou goed, trek jou kerel, trek die slee. Dit lyk vir my hy wil hê ek moet gaan lê. Trek, trek. Nou sal dit nie vinniger gaan as jy ons help trekkie, Joe. As ek iemand het om aan te keer, dan keer ek hom aan. Maak nie saak hoe nie. Luister Joe, sal ons nie vinniger wegkom as ons glad nie die slee hoef te trek nie? Kyk Jack, ek is die brein agter hierdie bende. En ek sê, ons kan baie vinniger wegkom as ons nie die slee hoef te sleep. Hulle haal ons in, Joe. Nou, Tim. Bly net stil en hulle sal nooit weet ons is hier nie. En vir hulle, hulle is nog nie weg nie, man. Toe nou, hou op met jou gevroetel. Dis nie ek wat vroetel nie, Joe. Nou, wie is dit dan as dit nie jy is nie? William? Nee. Jack? Nie ek nie. Doe je. Ai, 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 ai. Dit was nie eens die wêreld se beste wegkruipplek nie, Joe. O, wat bedoel jy? Ten minste is ons ontslae van Lucky Luke. Ek dink jy praat te gou, Joe. Bly net waar jy is, hy kan niks doen terwyl ons in Canada is nie. Ai, daar's my ou vriend alweer. Ek is seker hy wil hê ek moet in sy arms inspring. Hoekom speel hulle nie met my nie? Kan dit regtig waar wees? Jy het die Dalton bende toe hond alleen aangekeer. En teruggebring na die goeie ou VSA. Baie dankie vir jou hulp, kolonel. Ek hoop ons het volgende keer beter geselskap. Was dit 'n belediging, Joe? Sal jy nog net jou smoel hou, jou stuk sneeubrein? Dit is nou vir jou 'n maklike manier om volgie leier te speel. Ek glo dit nie. Dis 'n ligspeling, ek sê jou. Luke, hoe kan ek jou ooit daarvoor bedank dat jy die Daltons vir ons teruggebring het? Ag, niks te danke nie. Dit was net 'n plesier. Ja, die Daltons terug in goeie hande het ek en Jolly koers gekies na die wye oop vlaktes wat ons so na aan die hart lê. Hoe weet hy nogal wat my na aan die hart lê? Eers verkleim ek en nou kook ek. Ek sal hierdie vlaktes enige dag vir 'n goeie hotelkamer verruil. Ek's 'n arme, eensame cowboy. Wilde Weste wag.